In Koffie en Kapitaal sit ons stil vir eerlike gesprekke oor 'n koppie koffie met ons top sakelei. En natuurlik is daar altyd tyd vir 'n ligter oomblik. Wat is die mees onderskatte vaardigheid in besigheid? Ek dink common sense. Ek dink baie keer is die basiese goed wat ons miskyk. Watter idiom of uitdrukking gebruik jy baie? Back to basics. En ek dink dis waar alles begin en as daai fondasie reg is, is dit die pad om op te bou. Wat moet elke jong professionele mens weet oor sukses? Dis nie maklik nie en dit is 'n moeilike pad om te loop en jy moet dit geniet, anders gaan jy nie suksesvol wees nie. Okay, laaste een. Wat doen jy om jou kop skoon te kry? Ek ry so 'n bietjie fiets, vlieg so nou en dan en spandeer 'n bietjie tyd op die plaas. Koffie en Kapitaal, waar insig en inspirasie saamgebrou word. Geborg deur Capitec.